Hallo julle. Vandag wil ek ietsie met julle deel. Elke keer as my man weggaan vir werk, bly hy steeds getrou en stuur elke oggend vir my sy gebed per WhatsApp. En vanoggend was geen uitsondering nie. Soos gewoonlik het ek sy gebed geluister en met 'n hartjie gereageer. Maar voor ek nog klaar geluister het, het ek nog 'n boodskap van hom ontvang. Met opregte nederigheid vra hy om verskoning dat hy 'n vorige keer se gebed gestuur het. Hy het so sleg daaroor gevoel dat hy dadelik 'n nuwe gebed opgeneem en vir my gestuur het. Aanvanklik was ek 'n bietjie hartseer, maar toe besef ek hoe dankbaar ek moet wees vir 'n man wie se hart so opreg is. Vir hom is eerlikheid van onskatbare waarde. Hy ken nie leuns nie, want dis net eenvoudig nie deel van sy DNA nie. Hy weier om die duiwel te entertain. Toe sy tweede gebed kom, was dit pragtig en opreg en uit sy hart. Maar nog meer as die woorde self, het sy eerlikheid my diep geraak. Hy het iets met my gedeel wat ek nie eens sou geweet het nie, en dit beteken vir my soveel meer. Vandag was ek geseënd met twee pragtige gebede van my wonderlike man. So werk die Heilige Gees met ons almal. Hy fluister in ons harte en ons het die keuse om na sy stem te luister. Wanneer ons gehoorsaam is aan sy stem, bring dit ons net nog nader aan ons Hemelse Vader.